Okay. So when we're working with net force, hulle gee vir ons daai voorbeeld op bladsy 270. Where we have an object called J, and they tell us that that's -4 microcoulomb, en dan het ons K, en hy is positief 6 microcoulomb, en dan hieronder het ons vir L, en hy is -8 microcoulomb. And they give us that this distance is 30 millimeters, en hierdie ene is 60. Okay, en hulle vra vir ons, teken en benoem 'n vrykragte diagram om elk van die elektrostatiese kragte wat op K inwerk voor te stel. So we are specifically looking at object K. In other words, now remember what we need to do. As jy 'n vryliggaam diagram teken, dan teken jy mos nou vir K as 'n punt. Né? En nou moet ons links en regs kragte op hom sit. If I'm looking at the force of J on K. Onthou, nou maak jy asof J en L vassit. We act as if J and L is stuck, they can't move, but K can actually move. So as jy net kyk na J en na K, na watse kant toe gaan K beweeg as gevolg van J? Hoekom na links? Julle is reg? Because J attracts K, so hy gaan hom na hom toe trek en hy lê links van hom. Okay? Once again, they're not really moving around. You're just trying to figure out the directions. Okay, so daai ene gaan wees na links. In other words, like this. Kyk mooi, ek skryf die een waarna ek kyk tweede. So die effek van J op K. Okay, goed. En dan die ander krag wat hier gaan wees is L op K. Which direction? To the right. Because L is negative and K is positive, so that will also be an attractive force. Maar nou moet jy kyk, hy lê regs van hom, so hy trek hom na sy regterkant toe. And I'm not too concerned about the lengths of the arrows at this point. Het gaan meer na vir my daaroor dat julle kan sien wat se kant ons wat sien. Ja. Hulle het vir ons gesê teken en benoem 'n vrykragte diagram wat op K inwerk. So K is dan die een wat los is. Onthou, is nie regtig los nie. Dis die een wat ons maak asof hy kan rondbeweeg dan. As hulle gesê het teken dit vir J, dan jy gemaak asof K en L vassit en J kan beweeg. Asof. Okay. Goed. Now they say calculate the net electrostatic force on K. So what I'm going to do is, oopsie. I'm going to say F of J on K. En jy het jou hele ding hierso. Remember for R you'll have to put it over from millimeters to meters. Ek gaan nou nie al die instel doen nie. Dit gaan wees 240 Newton na links. Okay, so jy het nou daai konstante gaan instel, hulle twee se ladings gaan instel, maal 10 tot die mag min 6, né? Because it's microcoulomb, and then for the 30 millimeters to put that into meters, you divide it by 1000, en onthou om te kwadreer. Die ander ene gaan wees die grootte van L op K, same story. En hy kom uit op 120 Newton na regs. Okay.
And now we pick a side as positive. So ek gaan kies nou, kom ons sê, na regs as positief. So die netto krag gaan wees daai ene plus daai ene. And now when you substitute, the signs matter. So wat gaan die teken wees van J op K? Positief of negatief? Negative, because we picked to the right as positive, né? So hy gaan wees negatief 240 en hierdie ene gaan wees positief 120. So I get to negative 120 Newton. En onthou nou mooi van die vorige module af, you're not allowed to just leave it like that. You have to write, that means, ek gaan nou net hierbo skryf, en dis ons finale antwoord dan. $120 Newton to the left. Okay, so presies dieselfde die berekeninge wat ons voorheen gedoen het, né? Hy het nou net daai ekstra dingetjie by dat jy nou moet sê in watter rigting is dit en dan vir die netto krag moet jy 'n rigting as positief kies. Goed. En ek gaan vir julle stukkies gee om te oefen vir huiswerk, maar nou skiep ek eers vorentoe na elektriese velde toe, bladsy 277. Julle kan gou vir my loer net gou vinnig vir my in julle boeke op bladsy 271. Ek gaan met julle bevestig, maar volgens julle pysetters doen julle net kragte in 2 dimensies by Newton. So onthou daai goed wat ons heel aan die begin van die kwartaal gedoen het, wat jy die een kry op die x-as, die ander een kry op die y-as en dan Pythagoras en tan gebruik, né? According to your to the pysetters we got from the department, you only do that with Newton. You don't do that here. Maar dieselfde konsep gaan jy nou net hier kan toepas. So jy gaan die een krag uitwerk en die ander krag uitwerk, and then to get the magnitude you use Pythagoras, and to get the direction you use tan. So it's the same thing. Hierdie een is eintlik 'n klein bietjie makliker want hy het hier daai snaakse hoeke. Ons het mos by Newton laat hy teen 'n hoek van 30 grade kan trek. So dan moet jy eers sy x en sy y komponent gaan uitwerk en alles. Hierdie het gelukkig nie dit nie. Maar ek gaan dit vir nou eers los want dit help ons oefen dit en julle hoef nie daaroor te skryf nie. But it's the same concept. Okay. Dan gaan ek vir julle huiswerk gee van daai, maar ons gaan nou eers aan na elektriese velde toe. Okay, on page 277 they give you the definition. 'n Elektriese veld is die gebied of ruimte waar 'n gelaaide voorwerp elektriese statiese krag ervaar. So, if I put a tennis ball with a charge here, né? So 'n tennisbal en hy is positief gelaai. Hy lê hier op die tafel. Beteken dit rondom daai tennisbal is daar 'n elektriese veld. There's a field around it, which means that if I bring another charged object into that field, it will either be repulsed or attracted, depending on whether that other thing is positively or negatively charged. So elke gelaaide voorwerp het hierdie veld om hom. Dit beteken nie daar is noodwendig iets in hierdie veld wat op die oomblik 'n krag ervaar nie. A similar example is when we're looking at a magnet. 'n Magneet het 'n magneetveld om hom, né? Dit beteken nie hy is op hierdie oomblik besig om al die coins en al die paperclips en alles nader te trek nie, maar hy het die potensiaal om iets wat magneties is te kan aantrek of afstoot. Okay? So it's similar to that. The electric field is the area around something that has a charge, and in that area, another charged object will experience a force, 'n krag, né? Ons het nou gepraat oor elektrostatiese krag. Okay. Nou, en ons gaan nou maar uitkom by die formule daarvan. But let's just quickly talk about this. So, think about a magnet because it's easier for us to think about a magnet than a charge. As jy 'n verskriklike sterk magneet het, a very, very strong magnet, do you guys agree that you can then pick up a paperclip from quite a distance? Nee? Soos daai magnete waarmee hulle die karre optel in die scrapyards. Okay?
So, hoe sterk die ding se magnetiese eienskappe is, bepaal hoe wyd en hoe sterk die veld gaan wees. Now, it's similar with the electrostatic field as well. Met ander woorde, hoe groter die lading is, as ek 'n positief 1 coulomb het, teenoor 'n positief 1000 coulomb. 'n Positief 1000 coulomb gaan 'n baie sterker en groter veld hê as 'n positief 1 coulomb. Okay? And the other thing is, if I'm thinking of a magnet, and it's just a normal magnet, and I keep a paperclip here, do you guys agree that he's not experiencing a lot of magnetic force then? But as I bring it closer, it becomes stronger and stronger and stronger until it is actually attracted. Okay, so weer eens het ons al gepraat oor hoe lading iets kan beïnvloed en hoe afstand iets kan beïnvloed. So the closer you bring it, the stronger the field will be. Okay, so hoe nader ons is aan die gelaaide voorwerp, hoe sterker gaan die elektriese veld daar wees. Once again, an electric field doesn't need two objects. As ek die ding hier neersit, het hy 'n elektriese veld om hom. Of daar nog iets is wat aangetrek word of afgestoot word of nie. It has an electric field around it. Onafhanklik van of daar 'n tweede ding is wat gelaai is. Okay, goed. Maar as ek 'n tweede gelaaide voorwerp naby aan hom sit of in sy veld sit, gaan hy dan 'n krag ervaar, of aanstotend of aantrekkend of afstotend. Daar ry hulle self om. Okay, goed. Dan gaan ons gou praat oor elektriese veldlyne en ons gaan prentjies teken. En hierdie prentjies is belangrik. So ons gaan nie net oor die prentjies skiep nie, want hulle gaan vir julle vra om hierdie prentjies te kan teken. Okay. Ek lees net gou vinnig vir julle deur hierdie. Elektriese veldlyne is 'n denkbeeldige voorstelling. As ek nou my positief gelaaide tennisbal hier neersit, gaan daar nie fisies lyne om hom wees wat julle kan sien nie. Dis 'n denkbeeldige voorstelling. Die rigting gaan ek nou vir julle mooi wys as ons geteken het, maar dit gaan altyd die rigting wees waarin 'n positiewe puntlading sal beweeg. Ek sal nou mooi dit vir julle verduidelik. Hulle kruis nooit nie, begin en eindig loodreg op die oppervlakte, bestaan in 3 dimensies rondom hom, maar ons gaan dit obviously net in 2 dimensies teken, because we can't draw it 3-dimensionally, so we're only going to draw it 2. Where they are closer together, it means that the field strength is stronger. Where they are further apart, it means that the field strength is weaker. Okay, goed, so, kom ons sê ek het 'n lading van positief 1 coulomb. Okay. If it's just a single charge, it's going to look like a spider with a lot of legs. Okay, so hy gaan letterlik net so lyk. Okay, myne het ek probeer om min of meer ewe ver van mekaar af te teken. Jy kan nie 15 aan die een kant hê en net 2 aan die ander kant hê nie, min of meer ewereedig versprei. Okay, sien julle hulle kruis nie mekaar nie? Do you guys see they don't cross one another? It's supposed to be 3-dimensional, but I can't draw it 3-dimensional, so I'm happy with that. En dan moet ons gaan praat oor die rigting. So if I were to put a positively charged object there, in which direction will it go? Away from the object or towards the object? Weg van hom af, né? Hoekom? Want positief en positief stoot mekaar af. So, ja. My arrows will look like this. Okay, julle sal sien in julle boeke teken hulle dit baie keer op die einde van die lyntjies, dit maak nie saak nie. Can be like in the middle of the line or at the end of the line. Okay, sê nou maar ek vergelyk dit met hierdie ene. Okay, I want you guys to see that I drew more lines there. Dan sien julle uit 'n groter lading as die positief 1, né? Vergeet nou van die rigting, teken. Maar 4 is mos groter as 1. In other words, this one has a bigger charge, so it will have a stronger field around it. And those last 2 bullet points says, if they're closer together, it means that it's a stronger electric field, en as hulle verder van mekaar af is, beteken dit hulle het 'n swakker elektriese veld om hulle. Okay. Once again, coming straight out of it, so reguit loodreg op die oppervlakte, wel min of meer, hulle kruis nie mekaar nie.
En nou in watter rigting gaan my pyltjie wys? Na die voorwerp toe of weg van die voorwerp af? Wat sê julle?